Kom ons hoop ons volgende projek gaan bietjie vinniger as Tjhoko Meyer se lab, want ek is weer hierso by Mooi Krans Venue and Garden vir ons volgende DIY projekkie. Nadine, wat is dit? Jou, vandag se projek is 'n pretty tienerkamer. Daai twee woorde gaan nie saam nie. Ons kan daaroor debatteer. Ek is so opgewonde oor vandag se projek en dan natuurlik die Tjhoko kleur wat hand aan hand gaan met vandag. Se tienerkamerprojek is Pretty Pink. Sal ons iets gaan soek in daai snuffelhoekie vir ons tienerkamer? Stap jy voor. Nadine, wat is die grootste issue met 'n tienerkamer? Netheid is regtig een van die issues. Ek ken dit. Die kamer is nie vuil nie, dis net deurmekaar. So ek dink hierdie asblik gaan 'n great wasgoedmandjie maak. So wat as ons die netbalring gebruik as 'n inspirasie? 'n motiveringkie. Ja, vir wasgoed binne. Ja. Okay. Dink jy? Kom ons kyk wat het ons nodig. Goed. Jy al gedink aan 'n kleur wat jy gaan gebruik? Ons wil hê hy moet pretty wees, so ek gaan pretty pink verf. Ek hou daarvan. En dan sal ek kyk waarheen my hart met lê. Goed. Hoe het jy die metaal skoongemaak voordat jy op dit verf? Lak verdunner. En hoe lank het jy gewag voordat jy op dit 4 verf? ure. Nee, Joe. 40 minute. Ek sê mos, maar ek het 4 ure, maar daar was nog ek het doodgewoon na Joe se reruns gekyk. En ek gebruik 'n sponsroller dat hy is 'n medium oppervlakte en egalig. En as hy so borreltjies maak, net liggies oorgaan, dit sal weggaan. Ag, mooi. Joseph, terwyl jy vorder om daai asblik pretty in pink te maak, het ek 'n plan vir hierdie palethoute op my waarteen my netbalring vasgemaak is. Ek gaan Vinja Stone en T-glaze bymekaar voeg sodat ons die anti-glaze se kleur bietjie verander. Kom ek goed, eerstens meng ek my anti-glaze baie goed. En dan gooi ek ongeveer 50 ml in hierdie fles. Ek voeg dan omtrent 1/3 Vinja Stone by, maar bygesê daar is nie 'n reg of verkeerd nie, want ek gaan kyk hoe lyk die kleur op my oppervlak en as ek dit sagter wil maak, sal ek nog Vinja Stone byvoeg. Ek gaan net seker maak ek werk met 'n lekker klam lak en voordat ek begin, maak ek my hout nat ook, Joe, sommer met hierdie lak, sodat dit mooi egalig verkleur terwyl ek besig is. En wat ek doen, as ek wil ligter maak, beweeg ek net na die skoner deel van my lak en ek vryf bietjie weg. Ek dink myne is so te sê klaar. Dit lyk pragtig. Hoe voel jy oor daai pink? Ek het so baie pink nou geverf, ek voel sommer pretty. Ek is ook so te sê klaar, Joe. Is jy? Ja. Okay, ek gaan net gou hierdie kans gee om droog te word. Ek en Nadine gaan hierdie tienerprobleme gou uitsort, sê julle net nou. Vroeger het ek en Nadine hierdie pretty pink wasgoedrom geverf en ons het ons hoep gemaak. Ek is heeltemal klaar met myne, maar ek weet nie vir wat vat jy so lank met joune nie. Jy is nog lank nie klaar nie, want wat volgende voorlê is 'n 2-man taak. So jy gaan kom help asseblief, Joe. Ons het hierdie pragtige gelaagde stenselpatroon en gelaag beteken jy begin met 1 patroon en hy bou op 'n volgende en 'n volgende. Belangrik is dat ons seker maak ons stensel is mooi simmetries geplak op die oppervlak. Hier het ek jou meetwerk nodig. Kom vir my bietjie regs. Ek gaan hom vasplak al in die ronde. Wat ek wel doen, is ek los 'n openingkie in daai hoek en daai hoek. Omdat ons met 'n gelaagde patroon werk, wil ons seker wees dat elke volgende stensel op dieselfde plek neergeplaas word. So ek gaan net so merk. Kom ons begin met fine lining. En jy het 'n lappie nodig. Verwyder oortollige verf.
Hoe mooi is dit? Ons gaan nou begin met stensel nommer 2. Hoe mooi is dit? Ek gaan jou van nou af begin Nadine nog nie noem. Nog nie klaar nie. Hoe pragtig is Pretty. dit? Ja, dit okay. Hoe mooi lyk dit? Dink jy werk? So as jy so 'n projek by jou huis wil aanpak, is daar 5 wenke wat jy moet onthou. Nommer 1, jou kind is net 1 keer jonk, so speel met kleur. Wenk nommer 2. Niks in 'n tienerkamer hoef ordinêr te wees nie. Bring 'n element in wat pret skep en bring opwinding in jou tiener se kamer. Nommer 3, daai daaglikse taakies kan jy in 'n speletjie verander. Want dan ben almal. Nommer 4. Gebruik Tjhoko se antique brown glaze en meng dit met Tjhoko kleure om 'n gewone paletvoorkoms te omskep in iets wat duursaam is. Nommer 5, as jy stencils gebruik, kan jy sommer soos 'n graffiti artist voel. Ga ek hier 'n bondel vuil wasgoed soek om hier aan te gooi. Ek gaan definitief nie aan jou vuil sokkies vat.